ek moet praat, dit is my werk, dit is waarvoor ek opgeroep is. Ek moet praat, ek mag nie terughou nie, ek mag nie stil bly nie. Ek moet praat of mense luister of nie, en dis absoluut die waarheid. Of daar een persoon na mens luister, of daar 20 biljoen luister, op die einde van die dag, dit gaan nie net oor wat jy in vlees na kyk, en wat jy in vlees sien gebeur nie, dit is ook wat in gees gebeur. Verstaan jy, as 'n opdrag, as 'n boodskap op jou hart gelê word, spreek jy die opdrag, en partykeer is dit nie direk vir die vlees nie, maar meestal in die gees, in die geestesrealm in, omdat alles op die einde van die dag gaan, oor God en oor Satan, oor God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk en Satan en die antichrist se koninkryk, hy en sy bose magte, oor goed en sleg, lig en duisternis, leuen en waarheid. Verstaan jy, dis waaroor alles hier buite kan gaan. En soms is jou opdrag wat jy ontvang nie noodwendig om met die mens in vlees te gesels, maar ook dit wat in gees gebeur. En die Satan neem notisie. Op die einde van die dag, ja, ons lewe in 'n absolute goddelose, bose wêreld hier buitekant, en ek dink as ons deur geestelike oë na hierdie wêreld kyk, dan hang die skaal oor na Satan se kant toe, omdat mense so goddeloos lewe en onheilig lewe of God nie bestaan nie, of sy Bybel nie bestaan nie, en maar ons weet op die einde van die dag, dat ons God is nie 'n verloder nie, nêrens hy dit lees in die Bybel nie. En op die einde van die dag weet ons, God het die mag om een woord te spreek in die troonkamer, en hordes, duisende, miljoene, biljoene mense kom tot bekering, kom op hulle knie. En hoe kan ek vandag vir jou sê, die Here weet dit, en ons weet dit, en Satan weet dit, en dis hoekom die Bybel staaf en bevestig dit, en dis hoekom die duivel weet, hy weet, daar is baie van God se kinders hier buite, vrouens en kinders, jong seuns en dogter, wat nie bang is om hulle hande en voete vuil te maak vir die koninkryk van God, en vir God, God kan een opdrag gee, jy weet my liewe broer, suster, ons het 'n formule, 'n kaartjie op die hart, en ek kan vandag vir sê, as God kan een opdrag gee, en ons sal van Messina af tot in die Kaap, al Satan se geestelike regte oor ons land, en oor die mensdom van hierdie land, onder wit, bruin en swart, wortel en tak uitroei. Maar weet jy wat, op die einde van die dag gaan het nie oor die mense kies, het gaan nie oor ons wil of oor ander mense se wil of oor Satan se wil nie, het gaan alles oor God se wil, en hy is die skepper van hemel en aarde, hy is in beheer van elke stukkie legkaart van hierdie heelal, en ek wil vandag vir julle sê, vir hom is gehoorsaamheid belangriker as offers, en het gaan nie vir ons om self God te probeer speel of Messias te speel nie, ons kan God nie aanjaag of voorsê of ons wil op God afdwing nie. En ek kan vandag vir jou sê, jy kan elke dag op jou pos wees, en diensbaar en bruikbaar wees vir die werk van die Here. En jy kan net reg staan en sê, Here, ek is hier, stuur my, Jesaja 6:8, wie kan ek stuur? Stuur my. En ek wil vandag vir jou sê, ek het in jare se ondervinding wat ek opgebou het, in die bevrydingswerk, in die pad dat ek saam met die Here stap, het ek ook geleer dat daar 'n prys is om te betaal, dit is die maklikste werk is om te openbaar wat die Heer op jou hart lê, maar hy neuwe effek wat jy ervaar en beleef, die geestelike aanslag van Satan, want hy is gekwes, hy is op sy agtervoete, en hy weet sy tyd is min, en hy kom met alles wat hy moontlik kan, om vir al God se kinders te verpletter, kyk, hy het glad nie 'n probleem met jou, as jy vir jouself lewe en daar wegkruip in jou eie huis, en jou eie rykdom, en nie 'n saak het met ander mense nie, terwyl hy jou aan ketan vas het, het hy nie 'n probleem met jou nie, maar kom ek vertel jou iets, as jy begin die werk van die Here doen, en jy begin die woord verkondig, en jy kom in suiwerheid en heiligheid voor die Here, dan begin die poppe dans, en dan is jy vir Satan 'n absolute groot struikelblok, en 'n bedreiging, en dan begin die geestesrealm 'n realiteit in jou lewe word, en jy besef en jy weet, ja, ons dien 'n hele heilige, allerheilige, almagtige God, en die Heilige Gees is in en om ons, Jesus is daar vir ons, maar daar is ook 'n duiwel hier buite, 'n geestelike manifestasie van die bose, wat dag en nag uit is om gate te grou en toue vir jou te span, struikelblokke stel vir jou om te val. En ek kan vandag vir jou sê, vandag is jy sterk, môre is jy swak, vandag staan jy, môre val jy. Die pad wat ons stap in die geestesrealm, die werk wat ons doen vir die Here is nie maklik nie. Elke dag bring sy eie uitdaging, sy eie, hoe kan ek sê, die aanslagte, elke dag sy eie uitdagings, en hoe kan ek vir jou sê, elke dag moet jy stappie vir stappie vat, en nooit
te ver vooruit beplan nie, en net getrou en gehoorsaam wees aan die Heilige Gees se stem, en ook getrou en gehoorsaam wees aan jou Bybelstudies, aan jou Bybeltyd, en weet om te bid vir jouself en vir jou gesin en jou kinders, en te bid vir ons land en vir die leierskap van ons land en vir die wêreld, en te besef en te weet dat die Bybel is harte duidelik wie ons ware vyand is, en het help nie, jy sit en stagneer in vlees en wil alles beklei in vlees nie, jy weet, ek kyk nou die dag, weet, snaas hoe ouse oog partykeer die politiek vang, die vleeslike gedeelte van ons land, van die leierskap, dan sien jy hoe beklei mense, munisipaliteite, teen mekaar, hulle is soos klein kindertjies in 'n sandpit, en hierdie ene staan vir die DA, en hierdie ene staan vir die ANC, en hierdie ene staan vir wit mense, hierdie ene vir bruin mense, hierdie ene vir wit mense, en dan weer vir swart mense, en so gaat hulle aan, en terwyl hulle soos klein kindertjies in 'n sandpit staan en beklei, val die hele land uit mekaar uit, ons het dit gesien in Johannesburg, hoe kan ek sê, stadsraadslede, as ek het so kan stel, lede van die politieke partye, verskillende politieke partye, koalisie sluit, en die een word weet omgekoop met 'n klomp geld, en die ander ene steek die ander ene in die rug, en terwyl alles vir hulle gaan oor geld en salarisse en mag, en dat hulle beklei soos klein kindertjies in 'n sandpit, val die hele Johannesburg, val die hele stadsraad uit mekaar uit, en dit is die grootste prys wat ons land op die oomblik te betaal. Ons wil alles in politiek soek, en alles in velkleer soek, en ons mis die geestelike aspek totaal en al, en dis al wat Satan doen, as jy jou Bybel mooi verstaan, en jy sê vandag, jy's 'n Christen, dan is jou ware vyand in gees, en nie in vlees nie, en dis wat Efesiërs 6:12, en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5, ons hart en duidelik leer, so ek wil vandag vir jou sê, as jy vandag met my praat, en jou vyand is 'n witte, bruin of 'n swart mens, of jou vyand is die DA, of jou vyand is die ANC, of jou vyand is die AWB, of jou vyand is Black Land, First Land, en jou vyand is die EFF, wat ek vandag vir jou sê, baie welkom in die wêreld, want daar is 'n skrifie vir jou, Romeine 8 vers 5, waar die Here sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge, en op die einde van die dag, laai nie Satan julle op vir 'n absolute groot val, hy speel kat en muis met julle, en hy roer hierdie pot van geweld, haat en misdaad, en rassehaat, en liefdeloosheid, en onverdraagsaamheid, en terwyl ons in die sandpit sit en speel met mekaar, en beklei met mekaar, en soos kindertjies aangaan, word hy al hoe sterker, en sit hy by die hek daarbo, en hy lag julle allemaal uit, omdat julle op die einde van die dag sê, julle is Christen, en julle glo in die Heilige Gees, maar julle kyk alles deur vleeslike oë, julle stagneer, julle tunnelvisie, julle kyk dit nie deur Godse oë nie, onthou God is Gees, ons moet God in Gees aanbid, en ek kan vandag vir julle sê, as die Gees vervuld is, gaan alles hier buitekant oor Gees, alles, alles, elke liewe persoon wat met jou paaie kruis, 'n boom word aan sy vrugte geken, of hy wit, bruin of swart is, jy sal dadelik aan sy vrugte sien, wat die vrugte hy dra, en jy sal sien of jy vir Jesus Christus daar sien, en of jy vir Satan daar sien, of jy sommer al twee van hulle daar binnenkant sien, 'n liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit, en laat ek vir jou sê, na jare se ondervinding, het ek op die harde manier geleer om te onderskei, en ek prys die Here vir die wysheid en insig wat hy vir my gegee het op hierdie gebied, maar alles kom natuurlik met 'n prys, en ek kan vir jou sê, die kruis wat 'n mens soms dra is so swaar, partykeer raak hy net eenvoudig te swaar vir jou, en ja, as jy nie jou kruis dra nie, sal hy eerste kruis jou verpletter, dat ek vir jou sê, om staande te bly is nie altyd maklik nie, maar kom ons gaan aan, jy weet die Here sê vir my, praat of mense luister of nie, want hulle is 'n weerbarstige volk, hulle is 'n weerbarstige klomp mense, hulle kop is so hard soos 'n diamantsinne, en hulle wil nie luister, jy kan hoe praat en praat en praat, hulle elke dag vat hulle maar vanself spreek en druk die knoppie en beweeg aan, en hulle is soos skape wat hardloop in 'n rigting, soos 'n bus sonder brieke, en hulle luister nie na die vermanings en die waarskuwings wat van die Here se kinders afkom, en wat die Here vermaan en sê, draai terug, weg van die sondes af, kry jouself in suiwerheid en heiligheid, gryp na my hand, ek is daar om te red en te help en by te staan, maar die God wat ons aanbid en dien, is nie 'n God van wanorde, disrespek, wetteloosheid en ongehoorsaamheid nie, hy is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid, en ja, dis hoe die Here dit wil hê, dis hoekom die Bybel ons kompas het, maar hy sê vir my in Jeremia 1 vers 17, maak klaar, hoor hierdie skrif, hoor hierdie woord, Jeremia 1:17, maak klaar, staan op,
Sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. So ja, my werk is om te praat of mense luister of nie. Maak nie saak wat die Here op my hart lê om te praat nie. Ek moet praat of mense luister of nie. Ek moet my werk doen, dis my opdrag. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee is 1 Timoteus 5 vers 20. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat die ander ook afgeskrik kan word. Is dit nie 'n wonderlike skrif nie? 1 Timoteus 5:20. Weet baie mense sê nee, jy mag nie oordeel nie. Jy weet jy oordeel. Dan sê ek vir hulle, maar hoe kan ek oordeel as ek uit die Bybel uitpraat? Om vir my te sê ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel, want ek praat uit die Bybel uit. Verstaan jy? Dis die Here wat sê 'n persoon wat so lewe en in die sonde lewe en die sondes volhard, sal die koninkryk van God nie sien nie. Dis nie ek nie. Verstaan jy? Ek praat maar net wat die Here vir my leer en wat die Here vir my tig en wat die Here my vermaan en wat die Here vir my sê, stuur uit, praat. Want op die eerste dag kan jy nie omdraai sê, Here, ek het nie geweet, jy gaan die Here sê, maar soggens en saans stuur ek my profete na jou toe. As dit nie Angus Baggin is nie, dan is dit Koert Jordaan of jou pastoor of jou dominee of een of ander geestelike leier. En weet jy wat, nee, jy wou nie geluister het nie. Verstaan jy, ons almal kry geleenthede en kanse en dis hoekom hierdie werk met 'n absolute groot prys kom en daar, dit is een van die grootste redes hoekom ons hierdie werk doen. Daar's 'n doel hoekom 'n mens op aarde is, nie om te probeer God speel en meneer wees en probeer jou wil op mense afdwing. Jy's daar, jy's 'n direkte verteenwoordiger van God se koninkryk. En jy moet natuurlik die praatwerk doen, dit wat die Heer op jou hart lê, want gehoorsaamheid is vir God belangriker as offers. Maak nie saak wat die wêreld na jou toe bring nie, maak nie saak, die wêreld sal jou haat. Maar jy is in elk geval nie meer deel van die wêreld nie. Verstaan jy, hierdie wêreld soos ons omsien is net tydelik, is nie vir ewig nie. Ons is in elk geval net vreemdelinge hier, kuiergaste in hierdie bose wêreld hier buitekant. Maar ja, kom ons gaan aan. Die Here sê in Jesegiel 3 vers 18 tot 21, wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe, en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku, hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe, omdat hy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het en jy sal jou eie lewe bou. Jy weet, hierdie skrifte praat so hard en duidelik. Jy weet, partykeer word ons met stokke geslaan as ons iets openbaar, maar ons werk as geestelike leier wat opgeroep is deur die Here is om te tig, te reg te wys, te vermaan, te bestraf, te weerlê, openlik te weerlê. En as jy nie wil luister nie, dan moet jy maar op die einde van die dag kan jy aangaan en lewe soos jy wil, maar jy's op jou eie. En dis wat die woord hart en duidelik sê, wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal die dood en die verderf oes. Maar wie op die akker van die gees saai, sal die genade vang en die koninkryk van God oes. Galasiërs